verstaan. Hij zal ons leiden, ons vol vreugde, een plan van verlossing en hoop. Wie roept zal hij hoor, wie zoekt zal om vind, die God wie ons redt uit ons nood. Zij dromen voor ons is de toekomst vol vreugde, een plan van verlossing en hoop. Goeiedag Impetus en vrienden van Impetus. Nou ja, allemaal wil weet, wanneer gaan hierdie virus waarmee ons bezig is, een einde kry en gaan ons aan met ons leven soos waarin ons altijd gewoond was? Nou ja, ek wil sê, ek weet nie. Ek hoop het is gauwer as later. Allemaal wil weet, wanneer gaan die EP Kings of die Elephants of wat ook al nou bekend staan as, wanneer gaan hulle die Currie Beeker wen? Nou ek dink is dieselfde antwoord is om sê, wanneer gaan die pere horings kry? En allemaal wil weet, wanneer gaan ons weer fysische in-persoon dienste by Impetus hou? Nou daai een het ek daarom die antwoord vir julle. Ons begin op Sondag 28 maart weer ons in-persoon fysische dienste om 9:00 die ochend met die nodige beperkings wat daar is. Ons wil hierdie huidige reeks, ek in my huis, het ons so beplan dat ons dit by ons huise online kyk en dat ons dit daar ervaar. En ons gaan hierdie reeks klaarmaak waarmee ons nou bezig is by ons huise, maar ek wil jou ook aanmoedig dat jy dalk met jou omgegroep dit saam sal kyk, of dat jy dalk nog een gesin sal oornooi na jou huis toe en so saam dit sal kan beleef. Maak seker dat jy ons op ons SMS-lys is, dat jy die nodige communicatie en registratieskakels kan ontvang. En ons sal verkies dat jy vooraf registreer om die inteken te vergemaklik wanneer jy die 28ste hier by ons opdaag. Maar as jy op 'n Sondag besluit ek wil graag kerk toe kom, kan jy ook hier by die kerk inteken. Maak net seker dat jy bewus is daarvan dat ons beperk is net met 100 mense. Ons gaan nog steeds ons online dienste stroom elke Sondag. Dit sal 'n lewendige stroom wees en die formaat sal so 'n bietjie anders te wees om dit hier in die kerk terwyl ons diens hou, opgeneem gaan word. Dankie vir julle almal se ondersteuning, julle liefde, julle omgee oor die afgelope paar maande. Ons is baie opgewonde om mekaar weer te sien, sommige van julle dalk lanklaas gesien. So kyk uit na Sondag die 28ste maart, wanneer ons weer begin. Besluit sommer nou om daai datum te dagboek en te sê, daai Sondag gaan ons as 'n gesin nie mis nie. Goeiemôre Impetus gemeente, dit is altyd vir my lekker om vir julle te kan sê môre en welkom, maar vanoggend wil ek ook vir julle sê dankie. Dankie dat julle die tyd uitgekoop het om saam met ons in te skakel vandag. Nou net 'n paar Impetus feite, ons gaan vandag nagmaal bedien tydens die diens, so julle kan solank julle nagmaal goed reg kry, en aan die 14de maart om 5:00 by die theater gaan daar 'n Impetus intro sessie wees. So dis nou vir mense wat nuwe lidmate wil word, wat nou al 'n rukkie by ons kuier, of het nou online is, of terwyl die kerk oop was. So dan kan julle net die vormpie invul, of my by die kerkkantoor skakel, en ek gaan vir julle 'n bietjie meer informatie gee. En aan die mense wat nou al lang by ons inskakel, wat nie in die baai is nie, moenie dat dit julle afsit nie, asseblief skakel vir my, of vul nog steeds die vorm in, ons gaan vir julle 'n plan maak. En dan vanoggend het ons weer ons Impetus drive-through, ook by die theater van 11:00 tot 12:00, waar julle julle nie bederfbare kosprodukte kan bring. Ons gaan ook ons meal in 'n bag pak vanoggend van 10:30, ook by die theater, so julle kan kom as julle miskien 'n uurtjie het, om net 'n bietjie te kom gesels of uit te help. As jy kom help om pakkies te pak, asseblief bring net jou masker saam. So dis al van my kant af, die band gaan nou vir ons 'n liedjie speel, waarby julle die geleentheid het om finansieel by te dra. Geniet die diens.
is oor alles en nog meer. U hou die wereld in die hand. U sien vergete mense raak en heel gebrokenis van hart. Wat kan ooit vir u onmoontlik wees? Wat kan ooit vir u onmoontlik wees? U stem op woeste storm stil, u roep die skepping tot bestand, u roep my siekes wat begeer, om weer te hoor en op te staan. Wat kan ooit vir u onmoontlik wees? Wat kan vandag weer die geleentheid om saam nagmaal of die tafel van die Here te bedien. Al doen ons dit vandag op so 'n ongewone manier dat ons dit virtueel doen en elkeen by sy huis.
weet ons ook dat die Heilige Gees is teenwoordig. Net so teenwoordig soos wat hy binnen in die gebouw is, wanneer ons by mekaar is, soos hy ook teenwoordig daar waar julle vandag by mekaar is. Ek gaan vir julle gedeelte lees uit 1 Korintiërs 11 uit, vanaf vers 23 tot vers 26. Dit is wat die Here self gesê het, en wat ek destyds aan julle oorgedra het, net soos ek het ontvang het. In die nag waarin Jesus verraai is, het hy brood geneem, en nadat hy God gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my lichaam, dit is vir julle. Gebruik dit ter herinnering aan my. Net so het hy die wynbeker na die maaltijd geneem en gesê, hierdie beker is die nieuwe verbond wat verseël is deur my bloed. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink ter herinnering aan my. Want elke keer as julle hierdie brood eet en uit hierdie beker drink, verkondig julle die Here se dood totdat hy terugkom. Nou die rede hoekom ons nagmaal gebruik is dat nagmaal is 'n simbool, dis 'n teken van iets. Net so weet ons die kruis is ook 'n simbool van iets. Is dit nie? Elke keer wat ons as gelowiges 'n kruis sien, dan dink ons aan Jesus wat aan die kruis hout vir ons gesterf het. Dat hy gemartel is, dat hy doodgemaak is, dat hy op 'n kruis vasgespijker is, dat hy gesterf het, dat hy begrawe is en toe na 3 dae opgestaan het uit die dood. En elke keer as ons daai simbool sien, dan dink ons dis wat het vir ons as gelowiges beteken. Nou so ook is die nagmaal ook 'n simbool, ook 'n teken. Elke keer as ons die nagmaal gebruik, wanneer ons hierdie wyn en brood gebruik, dan onthou ons van iets. Wanneer ons die brood gebruik, onthou ons van Jesus, se liggaam wat vir ons gesterf het. Dat hy eintlik die brood van die lewe is. Dat hy die voedsel is wat ons eintlik nodig het in hierdie lewe. Wanneer ons die nagmaal wyn neem, dan weet ons hierdie wyn verteenwoordig die bloed van Jesus Christus. En hierdie bloed is vir die afwassing van ons sondes. Daar het vir ons verlossing, vergifnis gekom as gevolg van die bloed van Jesus wat gevloei het op die kruis. So ek wil julle vra, daar waar julle as 'n gesin nou saam is, dat julle ook nou dalk die broodjie sal neem, saam met my dit sal eet, en dan julle druiwesap of wyn sal neem, en saam met my sal gebruik, en dan gaan ek 'n gebed doen. Kom ons doen dit nou. Kom ons neem die brood, en ons onthou dat dit die liggaam van Christus is, wat vir ons gebreek is. Kom ons neem ook nou hierdie druiwesap of wyn. En wanneer ons dit drink, dan dink ons dat Jesus het op kruis gesterf. Dit is sy bloed wat vir my gevloei het en wat my verhouding met God herstel het, sodat ek vandag 'n kind van God kan wees. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat u bloed vir ons gevloei het. Dat u bereid was om u lewe af te lê vir elkeen van ons. En vandag as ons hierdie twee simbole so fisies gebruik, mag ons dit weer besef en onthou dat dit 'n groot dag in die wêreldgeskiedenis was toe u gesterf het. En net so ook 'n groot dag in ons lewe toe ons besef het wat u vir ons gedoen het. En ons het aanvaar het. En dankie dat ons deel daaraan kan hê deur Jesus Christus. Amen. Dis ook natuurlik nadat Jesus opgevaar het hemel toe, was dit 'n wonderlike geleentheid en voorreg dat Jesus nog steeds teenwoordig is deur die Heilige Gees in ons lewens. Ons weet die Heilige Gees woon nou in ons. En dat Jesus elke dag by ons is, deur sy gees wat in ons woon.
kom ons aanbid so verder die Here en dink aan die wonderlike voorreg wat ons het as kinders van God om sy gees vandag binne in elkeen van ons te kan hê. Ons het by Impetus gesê dat hierdie jaar wil ons twee groot geestelike doelwitte hê. Die een is gesinne en die ander een disippelskap. En ek hoop dat jy saam met jou gesin inskakel in die week, saam met jou gesin om 'n tafel sit en lekker gesprekke het met ons gesinstyd. En dat julle so 'n bietjie oor geestelike dinge ook gesels in julle gesin. En dan disippelskap. Ek hoop as jy nog nie ingeskakel het by disippelskap nie, dat jy dalk vandag nog sal besluit om deel daarvan te word. Die skakels om meer uit te vind of om in te skakel in 'n groep is nou op ons skerm.
Maar vandag is het ons geleentheid wat ons weer praat oor ons reeks Ek in my huis. En vandag gesels ons so 'n bietjie oor jou werk. Ek in my huis by die werk of by die skool of by die universiteit of waar jy jouself ook gedurende die dag bevind. En ons allemaal het iewers 'n werkslewe, maar vir 'n gelowige is jou werk nie net die plek waar jy 'n salaris verdien nie. Vir 'n gelowige is jou werk baie meer as net 'n plek om 'n salaris te verdien. Dit word jou roeping, dit word jou bediening as jy elke dag na jou werk toe gaan. En daarom dink ek is nodig om daaroor te gesels, omdat ons weer besef wat 'n groot rol ons het in die lewe elke liewe dag as God se verteenwoordigers. Ek dink dit is nodig om jou werk te bedank, om voltyds 'n sendeling te word iewerste in die land of iewerste in die wêreld om vir die Here te werk nie. Nee, die Here kan elke liewe dag jou gebruik daar waar jy is. En kyk net wat sê Kolossense 3 vers 23. Hy sê wees eerlik en werk hard, omdat die Here altyd vir julle kyk. Julle wil tog die Here tevrede stel en die mense nie. Laat mense dit ook sien aan die oorgawe waarmee julle julle werk doen. Die Here sal julle gee wat julle verdien. Want die eintlike baas vir wie julle werk is mos Christus. Jy kan in hierdie gedeelte sien dat dit heeltemal 'n ander uitgangspunt het, dat as ons vir die Here werk, ons werk op 'n ander manier moet benader. En hoe moet ons dit doen? Hoe leef ek elke dag my bediening, my roeping uit by die werk waar ek is? En werk ek vir die Here as dit ware as ek by my werk is? Kyk wat sê Matteus 25 vers 40. Ek verseker julle, as julle iets hiervan vir een van my broers of susters gedoen het, selfs al was dit vir die heel eenvoudigste onder hulle, het julle dit vir my gedoen. Ons dien God deur ander mense te dien elke liewe dag. Hierdie gedeelte sê dat selfs die geringstes, wanneer ons hulle dien, is ons besig om God te dien deur ons werk. Met ander woorde, wanneer ek iemand anders se lewe beter maak, wanneer ek besig is om hulle op een of ander manier te help met die take wat hulle het in hulle werk of in hulle lewe, is ek besig om eintlik God te dien deur my werk. Die stigter van die Salvation Army is een van die merkwaardigste mense wat ooit geleef het. Hy het daar in die 1800s geleef. En hulle hele DNA as 'n organisasie tot vandag toe nog reg oor die wêreld word gevorm deur 'n toespraak wat hy gemaak het op hulle 50ste herdenking van hulle verjaarsdag. Hier was 'n baie interessante toespraak gewees, seker die kortste een wat daar ooit was in die hele geskiedenis. General Booth moes daai dag kom 'n toespraak gee, maar omdat hy siek was, het hy vir hulle gesê, hy sal sy toespraak sal hy vir hulle stuur met 'n telegram. En hierdie telegram het toe aangekom by die funksie en die plek waar die mense by mekaar was, en toe hulle die telegram lees, was daar net een woord op hierdie telegram. Die woordjie others. Ander. En ek dink dit som hulle hele bestaansreg op as 'n organisasie. Daar word gesê dat hulle wêreldwye arm waar hulle vir mense kos gee en huisvesting gee in die wêreld wat ook others genoem word, is die DNA van dit alles dat dit gaan om ander mense te help. En ek dink as ek en jy dit in ons werkslewe kan regkry, dat dit nie oor ons gaan nie, maar oor ander, dan sal dit vir ons baie, baie meer lyk of die Heer ons kan gebruik by ons werksplekke. As 'n Engelse spreekwoord wat sê, there's no I in others. Nou vandag wil ek so 'n bietjie net so een of twee dinge sê, waarom is dit so dat ek en jy ander mense kan dien deur ons werk, by die skool, by die werk, by die universiteit, waar ons ook al is in die lewe. Eerste ding wat ek wil sê is dat dit maak my lewe meer betekenisvol.
wanneer ek 'n rede het om in die oggende op te staan, as ek 'n doel het waarvoor ek leef, dan voel het vir my, ek kan vandag weer uitgaan, omdat daar betekenis vir my in my dag is. En wanneer ek in my lewe betekenis vind, deur ander mense te dien, is het vir my natuurlik 'n plek waar ek meer vervulling kry vir myself, deur ander mense te help met die take wat hulle ontvang het. Dis baie meer as 'n salaris wat ek ontvang, of die feit dat ek dalk my graad waarna ek is in die skool wil deurkom, of my universiteitsgraad wil slaag, is baie meer as dit betekenis, is om te sê, ek het 'n rede om vandag op te staan. Ek het 'n rede hoekom ek werk toe gaan vandag, hoekom ek klas toe gaan vandag. Ons is eenvoudig net nie gemaak om vir onsself te lewe nie. Ons raak depressief, ons raak te neergedruk, ons raak baie keer voel of ons betekenis begin verloor in die lewe of wat doel verloor in die lewe, waaroor gaan dit alles? En een van die grootste redes wanneer ons by daai plek kom, is omdat die lewe vir ons om onsself begin draai het en nie rondom ander mense nie. Markus 8 vers 25 sê so mooi, hy sê, as jylle probeer om jylle lewe selfsugtig vir jylle self te bewaar, sal jylle dit verloor. Maar as jylle jylle lewe ter wille van my en ter wille van die goeie nuus prys gee, sal jylle dit juis red. Wat sal dit jou tog help om alles in die lewe te bereik, maar jou diepste menswees ly skade? Is dit nie een van die paradokse van die lewe? Een van die teenstrydighede van die lewe? Dat ons juis ons lewe vind, dat ons juis betekenis en vervulling vind, wanneer ons ons lewe gee vir ander mense. Wanneer ons ons lewe verloor. Ek en jy vind geluk in ons lewe, wanneer ons ons lewe begin gee vir ander mense. Dis waar tevredenheid en geluk en betekenis in ons lewens lê. En ek dink dis hoe ons sin en betekenis in ons alledaagse lewe kan vind. Is om te besef dat die Here het my gesit tussen 'n klomp ander mense om 'n werk te doen, ja, en om 'n salaris te kry aan die einde van die maand, ja. Maar meer is dit. Ek is hier om 'n verskil te maak in hierdie mense se lewens. Ek is hier om betekenis te vind, omdat ek betrokke is in hulle lewe. Geluk in my werk is iets wat van die Here afkom. Geluk is iets wat die Here vir my gee in my lewe, omdat daar 'n innerlike vrede en 'n innerlike tevredenheid in my lewe is, dat iewerste waar ek my lewe aanwend en goed doen elke liewe dag, maak dit 'n verskil iewerste in iemand se lewe. Werk asof jy vir die Here werk en asof jy jou werk vir die Here doen. Die tweede ding wat ek vandag wil sê is, dit maak my lewe meer soos Christus in. As ons dalk vir 'n oomblik dink, waaroor het Jesus se lewe gegaan hier op aarde? Hoekom het hy gekom? Wat was sy doel? Wat was sy betekenis gewees hier op aarde? Dan het Jesus nie 'n gesindheid gehad van ek is die baas, ek is die koning, ek is die heerser van hierdie mense hier op aarde nie. Want dis eintlik wie hy was. Sy gesindheid of sy houding was, ek kom om soos 'n slaaf hierdie mense te dien met my lewe. Matteus 20 sê dit so, hy sê, net so het ek, die seun van die mens, nie gekom om gedien te word nie, maar om diens te lewer en boonop my lewe te gee as 'n losprys vir baie mense. En ek dink dis presies die teenoorgestelde wat ons kultuur en wat ons samelewing vir ons elke liewe dag sê, is dit nie. Ons kultuur sê, kyk nommer 1 uit vir jouself en dit wat jy graag in die lewe wil bereik, wat is jou doelwitte? Gaan daarvoor met alles binne in jou. En as jy teenstand kry, dan moet jy teen daai teenstand, moet jy bo oor jou omstandighede, moet jy triomfeer en volhard daarin en dan sal jy kry wat jy graag wil hê in die lewe. Dis wat ons kultuur sê, daar is soveel selfhelpboeke wat dit elke dag vir ons op die boekrakke sê. Maar Jesus het 'n teenstelling. Jesus sê, 'n gelowige moet homself afvra, hoe kan ek in hierdie lewe ander mense dien? En hoe kan ek hulle help met dit wat vandag
in hulle lewe is. 'N Christen kan en moenie net aan homself dink nie. En ek dink 'n Christen wat nie ander kan dien nie, is eintlik nie werklik 'n Christen nie. Dis eers wanneer ons ander begin dien, wanneer ons Jesus se hande en voete is, dat ons sy volgers, sy gelowiges begin word. En natuurlik is dit baie moeilik vir ons om onsself in te dink as ons in 'n werksituasie is, hoekom moet ek nou ander mense help met hulle werk? Hulle word dan betaal daarvoor, hulle is dan daarvoor aangestel. Hoekom moet ek hulle help? En veral as ek weet dat hierdie persoon nie op een of ander manier my wesel kan help, of wanneer daar 'n bevordering kom, of wanneer ek hulle nodig het, of wanneer daar 'n woordjie vir my gedoen kan word met bonusse, daai persoon vir my iets kan doen nie, as dit nie in die vergelyking is nie, dan is dit vir ons baie moeilik om te dink, maar hoekom moet ek iemand help wat niks vir my in ruil terug kan doen nie? En is seker heel natuurlik om by jouself te dink, ag wie wat daai vrou, sy is so ongeskik, sy sal my nie help met 'n enkele ding wat in my take is, of waarmee ek besig is nie. Maar ek wil ek jou vat na Matteus 25 toe, want dit is 'n baie interessante gedeelte. Jesus vertel 'n gelykenis, 'n storie. En hierdie gelykenis vertel Jesus die storie dat hy is soos 'n baas wat gaan op 'n reis, en hy gee vir sy slawe, gee hy muntstukke, een kry 5, een kry 3, en ander een kry net 1, of een kry 2, en een kry 1. En hierdie slawe moet die beste doen met daai talente wat hulle het, met daai goue muntstukke. En die baas kom terug later, die eienaar van daai muntstukke. En toe hy terugkom, kyk hy, wat het hulle daarmee gedoen, want die opdrag was, doen die beste daarmee wat jy kan. Ons weet, een het dit begrawe, 'n ander ene het dit verdubbel, en die ander ene het dit ook verdubbel. En so dink ek en jy het in ons lewens, het ons talente gekry. Gawes gekry. Die Heer het vir jou vermoëns gegee in jou lewe. Waarmee jy hier op aarde ander mense elke liewe dag mee moet dien. Daar gaan 'n dag kom wat die Here ons gaan oordeel met hierdie gawes wat ons ontvang het, met hierdie talent wat jy gekry het. Wat het jy daarmee gedoen? Het jy ander mense se lewe verbeter daarmee? Het jy dit vir jouself gehou en dit gaan begrawe? Sê ek wil seker maak, ek bewaar dit, of het jy dit self vermeerder, deur in ander mense se lewens in te belê, en deur daai belegging wat jy in ander mense se lewens gemaak het, het dit weer ander gevolge gehad, en nog meer mense is geraak, en miskien leiers geword, of miskien jou werk begin saam met jou doen, of nog beter as jy doen. Ek dink ons almal het 'n geleentheid, om in ons werke betekenis te kry, en ons lewens te gee. So hoekom wil ek nie, of hoekom wil ek ander mense help by my werk? Vir alles hulle my nie noodwendig kan terughelp en iets vir my kan doen nie. Omdat die een wat die eintlike beloning vir ons gee, die Here self, is die een wat ons beloning vir ons gee. Nie ons nie, nie 'n ander mens nie. Ons werk asof vir die Here. Wanneer God eendag vir my sê, uitstekend, getroue volgeling, kyk wat sê Matteus 25 vers 21, hy sê die eienaar het gekom en hom geprys en gesê, uitstekend, jy's 'n voortreffelike slaaf, een op wie ek kan staat maak. In die kleine het ek jou betroubaar bewys, daarom gaan ek jou nog baie groter verantwoordelikhede aan jou toevertrou. Kom vier saam met my fees. As ek en jy daardie woorde hoor, dan gaan ons 'n beloning ontvang. Die Here gaan vir my en vir jou sê, jy is getrou gewees in dit wat jy aangestel is oor. Jy het ander mense gedien met die talente, met die gawes wat jy van my ontvang het. En ek wil vir jou sê, as mense jou beloon, dan gaan daai beloning van baie korte duur wees. Selfs al kry jy 'n beloning hier op aarde wat jou hele lewe lank by jou sal bly. Kom ons sê hulle rig 'n standbeeld vir jou op en sê, wonderlik, daar is 'n standbeeld vir Abraham, of vir jou, jy het soveel gedoen vir hierdie organisasie. Gaan daai beloning, dalk vir 20, as jy baie oud word, miskien vir 80 jaar, by jou bly. Maar die beloning wat vir ewig, ewig is 'n baie lang tyd, vir biljoene jare by jou sal wees,
wat jy elke dag sal kan geniet, wat God vir jou gaan gee, is die eintlike beloning. En die Here sê, jy kan kies, wat die een sal jy graag wil hê, aardse beloning, waar mense jou eer, of beloning by my, waar jy vir ewig en ewig, daai beloning sal kan geniet. Ek dink is 'n baie beter proposisie, om vir God se beloning te werk, as vir enige mens se beloning. Nou, hoe kan ek bedien by my werk? Of hoe kan ek ander mense dien by my werk? En ek wil net twee dinge daar sê. Die eerste een is, aanvaar hulle onvoorwaardelik. Ek wil vir jou sê, daai man of daai vrou by jou werk, daai klasmaat van jou, wat nou regtig jou verkeerd opvryf, elke liewe keer, iets doen wat jou grensloos irriteer, is juist daai mense wat aanvaarding nodig het. Wanneer ons vir mense aanvaarding gee, is dit een van die grootste geskenke wat ons ooit vir iemand kan gee. Want is dit nie maar wat ek en jy in die lewe inherent begeer met alles binne in ons nie? Dat ons net aanvaar word vir wie ons is. En ek kan my bediening by die werk uitleef deur mense dood eenvoudig te aanvaar vir die mens wie hulle is. Dit beteken dat ek respectvol teenoor hulle optree. Dit beteken as hulle anders te dink oor die lewe of anders te maniere as ek het of ander gewoontes as ek het, dat ek nog steeds met respect teenoor hulle sal optree. Ons almal soek aanvaarding en een van die grootste drijfvere in ons almal se lewe is dat ons iewerste aanvaarding sal vind by ander mense. Hoekom? Want een van ons is perfek nie. Nie een van ons doen alles 100%, selfs soos wat ons glo ons moet nie. Wat nog van wat ander mense se verwagtinge van ons is? Ons almal het foute, ons almal het swakpunte. Ons almal het hierdie weirdheid aan ons in iemand anders se oë. Nee, as jy in iemand anders te kyk is hulle snaaks. Hoekom tree hulle so op? Ons almal het hierdie hang-ups in die lewe, is dit nie? Want ons is nie perfek nie. Nou ek weet, is baie moeilik om te glo, maar selfs ons as pastore is nie perfek nie. Ek het in die week 'n brief gelees wat geskryf is vir 'n gemeente. Hoe vind 'n mens 'n perfekte pastoor of dominee of predikant? En ek wil dit vir julle graag lees. Sê, the results of a computerized survey on the expectations of church members now indicate the characteristics of the perfect pastor. He works from 6 a.m. till midnight, but gets 8 hours of sleep to stay healthy. He locks the church after every service and event. He prepares several sermons every week for 40 years and never repeats an idea, an illustration, or a joke. He makes R1,000 a week, wears good clothes, buys good books, drives a new car, and gives R800 a week back to the poor. He's 28 years old and has been in the ministry for 30 years. Half of his hair is a youthful blonde, and the other side is grey to give him that distinguished, wise look. He has a burning desire to work with children and teenagers, and he spends all of his time with senior citizens. He's a close and personal friend to absolutely everybody. The perfect pastor smiles all the time with a straight face because he has a sense of humor that keeps him seriously dedicated to his work. He makes 10 visits a day to church families, distressed people, and the hospitalized. Spends all his time evangelizing the unchurched and is always in his office when you need him. He has three kids, who never get into trouble. His supermodel wife cooks and entertains like Jamie Oliver, counsels like James Dobson, prays like Billy Graham, and looks like Cindy Crawford without making anyone jealous. If your pastor does not measure up to these expectations, simply send this message to 6 other churches whose pastor failed to meet these reasonable standards. Then buckle up
bundle up your pastor and send him to the church on the top of the list. In 1 year, you will receive 1,643 pastors, and one of them should be perfect. Warning, keep this SMS going. One church broke this chain and got their old pastor back. Ek sê dit so 'n bietjie tong in die kies. Want nie een van ons voldoen aan mekaar se verwagtinge nie. Jammer as ons nie perfek is soos wat julle miskien partykeer verwag nie. Maar is dit nie so nie? Ons almal verwag of ons almal graag hê dat mense moet ons aanvaar vir wie ons is. En ek dink dis een van die grootste gawes wat jy vir mense by die werk kan gee, is om hulle te aanvaar vir wie hulle is. Jy kan nie ander mense help as jy hulle nie eers aanvaar het nie. Romeine 15 vers 7 sê, julle moet mekaar asseblief aanvaar. Onthou, Christus het julle allemaal met oop arms aanvaar. Daarom moet julle ook vir mekaar omgee. As dit gebeur, maak julle Godse hart sommer baie bly. En ons het al baie gesê dat ons moet weet, daar is 'n verskil tussen aanvaarding en goedkeuring. Ek kan mense aanvaar vir wie hulle is, vir die mens wat hulle is, sonder om elke liewe daad en manier wat hulle het in hulle lewe en gewoonte wat in hulle lewe het, noodwendig goed te keur, alles wat hulle doen. Ek dink Jesus het dit die hele tyd gedoen. Hy het die hele tyd met mense elke dag omgegaan, hulle aanvaar vir wie hulle is, maar hy het ook iets in hulle gesien wat hulle kan beter wees. So hy het nooit alles goed gekeur nie, hy het nooit sonde goed gepraat nie. Jesus het mense aanvaar, soos wat ek en jy ook moet. En dit beteken nogal dat ek en jy gereeld ander mense wat om ons is elke liewe dag by die werk, moet kan vergewe. As ek elke dag soveel ure saam met jou spandeer by my werksplek, meer ure as ek dalk by die huis is, gaan ek op 'n stadium jou verwagting teleerstel. Gaan ek op 'n stadium iets doen wat jy nie van hou nie. En dan moet ek vinnig wees om te kan vergewe. Kolossense 3 vers 13, wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. Soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. Ek hoor jy daai laaste stukkie gehoor, hoekom moet ons kan vergewe? Hoekom moet ons hierdie mense wat elke dag om ons is, party wat ook vir ons regtig waar verkeerd opvryf, hoekom moet ons hulle kan vergewe? Want Christus het my en jou ook van hoeveel dinge al vergewe in ons lewe. Dis hoekom. Die laaste een, en ek wil hê jy moet asseblief my Engels verskoon in hierdie uitdrukking, want ek kan nie 'n beter uitdrukking gekry het toe ek dit neergedink het nie, neergeskryf het nie. Die tweede een wat ek hier wil sê is, wees mense se cheerleader en nie hulle reality check nie. Ek het al iemand ontmoet wat vir my gesê het, maar sover ek in die Bybel al bestudeer het, het ek nog nie iemand gesien wat 'n gawe gaan ontvang van kritiek nie. Daar bestaan nie so gawe nie. Kritiek is deel van die menslike natuur. Kritiek is deel van die ou sondige natuur wat ander mense wil beoordeel, wat ander mense wil op hulle afkyk. Dinge soos pity parties, negatiewe praatjies by die werk oor alles wat verkeerd is in die land. Alles wat uit mekaar val in hierdie lewe, behalwe jou eie lewe self, is goed waarmee baie mense, baie geselsies mee aanknoop. En ek weet nie van jou nie, maar sulke goed motiveer my nie om nader aan die Here te leef nie. Sulke goed motiveer my nie om iets beter te doen met die omgewing waar ek is nie. En daarom sê ek, wees mense se cheerleader, nie hulle reality check nie. Daar's baie reality checks in hierdie lewe. Goed wat met ons gebeur, ongelukke, mense wat ander aftrap en op ander neerkyk, ons het dit nie nodig nie. Ons het mekaar nodig om mekaar op te lig. Bære die negatiewe goed, maar vir die Here, gaan sê dit vir hom. Hy kan dit vat. Maar weet wat, ek en jy het nie die kapasiteit om konstant negatiewe goed te hoor en daarmee te leef nie. Ons is net nie so in mekaar gesit nie. Kyk wat sê Spreuke 3 in die Engels, hy sê, whenever you possibly can, do good to those who need it. Never tell your neighbors to wait until tomorrow.
if you can help them now. As jy iemand kan help, as jy iemand se lewe beter kan maak, as jy iemand kan nou help met iets waarmee hulle besig is, al kos dit jou tyd, al kos dit jou energie, al kos dit dat jy dalk bietjie harder moet werk of langer moet werk, doen dit. Ek dink dis wat God van ons elkeen verwag. Wanneer jy hulle help, dien jy hulle nie net nie. Jy dien ook die Here. Dis asof jy dit vir die Here self doen. Lig hulle op. Sê vir hulle dankie vir dit wat hulle doen elke liewe dag. Maak hulle arm sterker. Kyk hoe jy hulle op een of ander manier kan bystaan met die werk wat hulle doen in hulle lewe. As hulle jou help, sê vir hulle so dankie daarvoor. Wees 'n cheerleader vir ander mense. En nie 'n reality checker nie. En ek en jy weet, mense is baie wreed. Soms sê ons kinders is baie wreed, want hulle sê nare goed vir mekaar. Maar moenie jy die een wees vir daai sarkastiese steek inkry by die werk, wanneer daar 'n geselskap aangekweek geknoop word nie. Wees jy eerder die een wat oplig. Wees jy eerder die een wat iemand sê, wie wat daai ding wat jy laasweek gedoen het, of daai projek wat jy voltooi het, of daai verkoop wat jy gedoen het, jees, dit was goed. Ek wil vir jou net baie geluk sê met dit wat jy gedoen het. By die skool, as jy 'n vriend in die skool het, vertel vir hulle, jy het so goed gedoen in jou laaste toets. Of jy het laasweek ons wedstryd gespeel, jy het so goed gedoen in daai wedstryd. Baie geluk. Kom ons wees cheerleaders van mekaar, ons lig mekaar op, want ek glo jy gaan baie meer vriende so kry as die teendeel om negatief te praat en mense se foute uit te wys. Ek hoop jy is vandag daarvan oortuig dat ek en jy in ons lewens elke liewe dag by ons werk die Here kan dien, dat ons inteendeel deur hom gebruik kan word elke liewe dag. Jou perspektief, jou manier van kyk na jou werk, jou omgang met mense, jou houding moet reg wees. En dan skep die Here vir elkeen van ons geleenthede, alledaagse geleenthede, maar die Here skep hierdie kansse vir ons om vir hom iets te doen. Want wanneer ons dit aan die geringstes doen, selfs daai skoonmaker wat by ons werk is, waar ons haar met 'n glimlag bedien, of net groet, of net help met iets wat sy nodig het, wanneer ons vir daai ou wat niks aan ons promosie of verhoging kan doen, kan help, is wanneer ek glo ons die Here dien by ons werk. En as ek in die oggende opstaan en sê, Here, dankie vir hierdie nuwe dag wat U vir my talente en gawes gegee het, wys vir my geleenthede en kansse waar ek vandag miskien iets vir U kan doen in iemand anders se lewe om hulle lewe beter te maak. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons weet dat U ons kan gebruik op enige plek in hierdie lewe. En daarom weet ons, vandag wil U vir elkeen van ons dit oordra in ons harte, dat môre wanneer ons skool toe gaan, en wanneer ons werk toe gaan, of waar ons betrokke is in ons lewe, is daar 'n kans, daar is 'n geleentheid om vir God iets te doen. Daar's 'n geleentheid om betekenis te vind, daar's 'n geleentheid om 'n verskil te maak in iemand anders se lewe. En terwyl jou oë toe is, daar wil ek hê jy moet vir 'n oomblik so 'n bietjie dink, vir jouself vra, wie is daar wat ek hierdie week kan dien deur my werk? Wie is daar wat 'n dankie of 'n bemoediging dalk nodig het hierdie week? Wie is daar wat dalk net aanvaarding nodig het? Wie se lewe kan ek beter maak deur hulle te help? En dan weet ons, die Here se Gees is in elkeen van ons se lewens, en hy sal ons toerus, hy sal ons help om die woorde te vind en om die krag te kry en die wyse te kry om op die regte tyd en die geleentheid die regte ding te doen. Hemel Vader, dankie dat ons getuies, verteenwoordigers van U kan wees. Ook by ons werk, by ons skool en waar ons tussen ander mense beweeg. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Julle kan ook nou as 'n gesin saam bid vir die gebedsversoeke wat op die skerm is.